Hey jullie en welkom bij Ek Kies Gesinne, een plek waar jullie als gezin saam kan praten, naar mekaar luister en saam kan leer hoe met disciple te wees. Nou bij wie dan nou wat ons gewoond om een kaars aan te steek en ons nooi jou uit om jezelf te doen. Die kaars is een symbool van Godse licht en teenwoordigheid. Kom ons bid dan saam. Hemelse Vader, dank je dat al soveel gesinne is wat nou net kan luister en net kan kijken naar jullie boodskap en net saam kan wees, Here, en saam kan groei op jullie journey, Here. Asseblief seën in een en elkeen van hierdie gesinne, Here, en hou hulle veilig, Here. Ek bid in u naam alleen. Amen. Nou, ons gaan vandag wegspring met 'n vinnige story. Nou, Jesus het ook baie stories vertel en prentjies gebruik om mense te leer. Weet jy hoekom? Want mense onthou net stories en prentjies makkeliker as wat hulle 'n klomp woorde onthou. Jy dink seker ook so. Nou, een van die kere toe Jesus gepraat het, het hy gepraat van 'n juk. Nou, jy dink dalk dis my bes al soos 'n muskiet en hy byt jou op die arm en het juk vreeslik baie, maar het is nie so nie. 'N juk lyk soos hierdie. 'N juk wat vir baie lank al gebruik deur boere en dit word op 'n dier se skouers vasgemaak. Twee diere sodat hulle langs mekaar kan stap en die land kan ploeg. Nou die boere het dan agter die diere aangeloop en die juk gebruik om vir hulle te lei om in die regte rigting dan te stap. Nou om te ploeg was baie harde werk en julle kan seker dink dat die diere soms moes moeg word. Nou ek dink hulle het verseker. Maar voor ons verder kyk na wat Jesus oor hierdie juk gesê het, kom ons begin om 'n story vir mekaar te vertel, net daar in ons gesinne waar ons nou is. Nou eerste een, vertel gou vir mekaar 'n story van 'n bees wat alleen in die land moet wees en die baas hanteer hom vreeslik sleg. Hierdie bees probeer sy beste om die land te ploeg, maar hy kan net nie regtig te doen nie en hy kan ook nooit die baas tevrede stel nie. So die bees word kwaad vir sy baas en hy wens dat hy net sy baas op 'n manier kan terugkry. Nou dink 'n bietjie aan hierdie bees en dink 'n storie vir hom uit. Wat is sy naam? Hoe lyk die plaas dan waar hy werk? Hoe voel hy? En dan wat doen hy? Ek dink nogals dat hierdie bees het baie seer gekry en dat hy baie kwaad was vir die boer en dat hy hom wou terugkry omdat die boer so lelik met hom was. Ek dink ook sy naam was Ferdinand. Nee, want Ferdinand is 'n beesnaam. Nou kom ons vertel gou nog 'n storie vir mekaar. Vertel nou vir mekaar die storie van twee beeste wie saam die land ploeg en die boer gee vir hulle baie mooi om en hy lei hulle op die regte manier. Hoe dink julle lyk hierdie plaas? Werk hierdie beeste hard of dink jy hulle is baie lui? Is die lus vir mekaar nie? Hoe dink julle voel hierdie beeste oor die werk wat jy doen? Vertel gou vir mekaar daai storie. Thank you.
Ek dink hierdie beeste weet wat er werk hulle moet doen. En hulle is trots om dit te doen. Hulle leer by die boer en hulle weet dat hy vir hulle omgee. Hulle werk hard om vir hom die land so mooi as moontlik te maak, sodat hy al die plante kan plant en alles dan baie mooi kan groei op daardie plaas. Ons gaan nou kyk na 'n versie waar Jesus praat van 'n juk en dan gaan ons terugkom na hierdie storie toe. Hallo julle, ons gaan nou 'n versie leer en vandag se versie is uit Matteus 11 vers 28 tot 30. Dit sê: Kom na my toe, almal die moeg is en vir wie dit voel of die lewe moeilik is, want by my kan julle rus. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig en julle sal nie meer voel of die lewe swaar is nie. My juk is sag en my las is lig. So, kom ons breek dit nou op in kleiner gedeeltes en hoop ons kan dit beter onthou. Kom na my toe, dan wys hy, kom na my toe. Almal wie moeg is en vir wie dit voel of die lewe moeilik is, dan wys hy moeg en moeilik. Want by my kan julle rus, dan wys hy, ons kan by hom rus. Neem my juk, dan wys hy, jy neem die juk en leer van my. Dan wys hy, jy leer van hom, want ek is sagmoedig en nederig. Dan wys hy, sagmoedig en nederig. En jylle sal nie meer voel of die lewe net swaar is nie. Dan wys hy, jy sal nie meer voel dat die lewe net swaar is nie. My juk is sag en my las is lig. Dan wys hy, my juk is sag en die las is lig. Ok, so kom ons dit nou alles saam met die bewegings en hoop ons kan dit beter onthou. Kom na my toe, almal wie moeg is en vir wie dit voel of die lewe moeilik is. Want by my kan jylle rus. Neem my juk op jylle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig. En jylle sal nie meer voel dat die lewe net swaar is nie. My juk is sag en my las is lig. Hierdie is so mooi vers wat vir my so baie beteken, so onthou dit altyd. Ons gaan sommer hierdie week en volgende week oor die vers gesels, maar vandag kyk ons net na die eerste deel. So, laat ek gou by julle hoor, dink gou terug. Was jy al ooit so hartseer gewees, dat jy net nie geweet het wat om te doen nie? Was jy al ooit seer gemaak gewees deur iemand? Was jy al ooit bang gewees? Het jy al ooit so baie vrae gehad en absoluut niks antwoorde nie? Was jy al moedeloos? Ek het al baie so gevoel. En dit is vir my so mooi as Jesus sê, kom na my toe, almal wie moeg is en vir wie die lewe moeilik is. Jesus wil hê, ons moet heel eers na hom toe gaan vir antwoorde, vir enige iets waarmee ons sukkel. Want direk na dit sê hy vir ons, en kom leer by my. Dit is by Jesus wat ons antwoorde kry. Kom ons dink gou terug aan die story van vroeër. Nou, verbeel julle self, onthou, ons het gesê, daar's 'n bees wat gewerk het en het goed gegaan, en daar's 'n ander een en het dit sleg gegaan, en die bees het baie seer gekry en het dit sleg gegaan met daardie bees. Nou, verbeel jou, die goeie boer kom na die bees toe wat so swaar kry, en die boer vra vir die bees, kom werk vir my. Nou kan die bees kies, ek gaan na iemand anders toe gaan, en in die eerste plek, kyk daardie boer baie mooi na die bees. Maar in die tweede plek leer die boer ook vir die bees hoe om te werk en hoe om dinge te doen, hoe om die werk op die beste manier te doen. Maar as die boer nie eers vir die bees geroep het, as die boer nie eers die bees gekies het en gesê, maar jy kan vir my kom werk nie, dan sou die bees ook nie kon kies om vir die boer te gaan werk nie. En net so is dit met ons. Jesus kies jou, Jesus kies my, elkeen van ons, en nou het ons die geleentheid om hom te kies. So kom ons dink gou terug. So heel eerstens weet ons, ons vind ons rus by Jesus, ons vind ons antwoorde by Jesus, hy wil hê ons moet na hom toe gaan. Tweedens wil hy dan hê ons moet by hom leer. Ons moet leer wie is hy. Ons moet leer wie is ons en ons moet leer wat is dit wat ons moet doen, wat is ons rol, waarvoor het hy ons geroep, dis vir 'n rede. En dan, en volgende week gaan ons hieroor praat, as Jesus ons geroep het en ons het hom gekies, nou doen ons ook 'n werk vir hom en ons vertel vir mense van sy koninkryk, maar volgende week leer ons meer daaroor. Vir nou is hier so 'n paar vrae waaroor jy kan gesels as gesin. Daar gaan nou vrae op die skerm verskyn wat jy as gesin kan bespreek.
Die eerste vraag is: Jesus gee om oor jou seer en dinge wat vir jou moeilik is. Wat is iets wat vir jou sleg of moeilik is wat jy na Jesus toe kan bring? Dan, die tweede vraag sê, het is nou Jesus na wie ons gaan om antwoorde te kry en te leer, oor wie God is, oor wie ons is en oor wat ons geroep is om te doen. Hoe kan jy meer van Jesus leer en by Jesus leer? Die laaste vraagie vra, Jesus roep jou eerste en daarom kan jy kies om hom te volg. Hoe laat dit jou voel? Wat gaan jy nou anders doen? Baie dankie dat julle as gesin gekies het om hierdie tyd saam vir mekaar te maak. Ons hoop regtig dat julle kon connect en dat julle hierdie video geniet het. So ek wil julle ook aanmoedig, onthou dat ons aktiwiteitspakkies het wat julle weekliks hierso by die kerkkantoor kan kom afhaal. En in dit is daar aktiwiteite vir voorskool en laerskoolse kinders wat volg op vandag se video en dan is daar ook gesinsaktiwiteite en speletjies vir die week. Daar spesifiek 2, een 'n bietjie meer ernstig dat jy op 'n dieper vlak kan connect en eensame net lekker gesinspret. Moet nie uitmis op dit nie. En dan gaan ons julle ook vandag die geleentheid gee om saam as gesin rustig te word en saam te bid. So ek gaan eers vir ons afsluit en dan gaan daar net rustige musiek speel en julle kan dit gebruik om stil te word. Maar selfs as jy dalk daar sit en wonder, maar wat sê ek, waaroor bid ek? Dink terug aan wat ons vandag geleer het en bring net dit wat jy geleer het na God toe. Daar gaan ook woorde op die skerm wees, so julle kan dit gebruik. Julle kan sê, baie dankie dat u my roep. Help my om u elke liewe dag te kies en om aan te hou om by u te leer. Kom ek sluit vir ons af en dan sien ek julle weer volgende week.
Papa God, baie dankie dat ons vandag as gesinne by mekaar kan kom. Dankie vir die geleentheid om te kan leer en te kan groei en te kan weet wie ons is in U. Dankie dat ons weet dat ons na U toe kan kom. Gaan ons lief saam met elke gesin, help hulle om mekaar lief te hê en mekaar te ondersteun en ja, vir mekaar te wys wat dit beteken om volgens U leer te leef. Amen.